Hallo almal. Op die kerklike kalender is ons in die Heilige Week. Dis die laaste paar dae van lydenstyd wat ons vier. Gister was Palmsondag. Jesus kom na Jerusalem toe en binne die volgende 8 dae speel 'n klomp gebeure homself af wat lei tot Jesus se kruisiging en sy opstanding. Kom ons volg die spore van Jesus. Ons begin by Palmsondag. Ons herdenk die dag toe die volk Jesus as redder erken het. Jesus ry die stad binne op die rug van 'n donkie en hulle strooi kledingstukke en palmtakke voor hom in die pad uit. Markus 11 vers 1 tot 11. Die intog van Jesus in Jerusalem. Toe hulle naby Jerusalem kom, by Betfage en Betanië op die Olyfberg, stuur Jesus twee van sy disippels en sê vir hulle: Gaan na die dorpie daar reg voor julle, en net soos julle inkom, sal julle daar 'n jong donkie vasgemaak kry. Geen mens het nog op hom gery nie. Maak hom los en bring hom hier. En as iemand vir julle sê: Wat maak julle daar? Moet julle sê: Die Here het hom nodig, en hy sal hom gou weer hierheen terugstuur. Hulle het toe gegaan en 'n jong donkie by die ingang, buite langs die pad, vasgemaak gekry en hom losgemaak. Party van die mense wat daar gestaan het, het vir hulle gesê: Waarom maak julle die donkie los? Hulle het geantwoord soos Jesus gesê het. Daarna die mense hulle laat begaan. Hulle bring toe die donkie na Jesus toe en sit van hulle klere op hom, en Jesus het opgeklim. Baie mense het van hulle klere op die pad oopgegooi en party weer groen takkies wat langs die pad afgebreek het. Die wat voorgeloop en die wat agter aangekom het, het uitgeroep: Prys hom, loof hom wat in die naam van die Here kom. Geseënd is ons voorvader Dawid se koninkryk wat aan die kom is. Prys hom in die hoogste hemel.